Goeiedag geliefdes. Professor Aubrey Burger hierso van JCRM TS. Ja, ek sit so 'n bietjie in 'n ander omgewing vandag waar ek 'n bietjie van hierdie series van kort boodskapietjies vir julle wil doen. Dit is warmer, dit is nie meer so koud nie. So ek het bietjie teruggekom hier terug daar waar ek begin het destyds om die radio te doen en opnames te doen, is dis meer in 'n ou karavaan wat ek ontskep het. En ja, ek voel maar nog altyd tuis hier, so dit is maar my tuiste plek, dit is maar my go-to place as ons dit so kan hê. Ek wil u vra vandag, wat is sterker is sterk? Ja, sterker is sterk. Ons almal weet staal is sterk. Ons weet daar as jy kry konkruik wat baie sterk is. Ons weet jy kry toue wat baie sterk is. Maar het u geweet en besef u dat goed, om goed te wees, is baie sterker as om kwaad te wees teenoor iemand anderste. Liefde, onder andere. Né? 1 Korintiërs 13 praat ons van die liefde. Liefde is sterker as wat haat kan wees. Die lig. Wie is die lig in jou lewe? Want weet jy wat, daai lig is sterker as die donkerte. Ja, die donkerte van Satan die duiwel. En lewe, die ewige lewe, wat ons so van in die woord van God lees, en wat ons van beloof word, is sterker as die dood. Daarom, ek en u, as God se kinders, ons is meer as oorwinnaars deur hom wat ons liefhet. Ja, ons almagtige God en Hemelse Vader, deur sy Seun, Jesus Christus. En ons kan vandag maar net kom en sê, dankie Here, dankie Vader, laat ons weet dat goed is sterker as kwaad, dat liefde is sterker as haat, dat lig is sterkerder as die donker, dat lewe is sterker as die dood. Deur u Seun, die Saligmaker en Verlosser, Christus Jesus. Amen. Nou ja, my nommer 076 479 7517. As u miskien wil skakel of net bietjie wil gesels op WhatsApp of maar nommer 'n lytjie gee, meer is welkom. En moenie vergeet, as u van hierdie kort boodskapietjies van JCRMTS hou nie, druk daar die like knoppietjie en daai notification knoppietjie en stuur hom aan. Stuur dit aan. Tot volgende keer. Shalom.